Tweede jaar begin in ons werk aan alles wat voorlê, al die onsekerheid, ons land se verkiesing, die politiek, die ekonomie, ons kinders se toekoms en al hierdie vrae wat in ons koppe rondgaan. Toe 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 onthou ek eendag by 'n troue het 'n pa 'n gebed gelees vir die egpaar. En hy het gebede gelees van Paulus uit Efesiërsheid. En dit wat Paulus gesê het, hy bid vir die gemeente, hy het hierdie pa vir sy kinders gebid. En dit was vir my so mooi, ek, ek sal nooit vergeet nie. En en ek dink terug, maar maar kom ons gebruik hierdie gebede ook nou hier in ons gemeente om vir ons jaar te bid of vir ons kinders te bid, vir ons geliefdes te bid. So wat ons gaan doen, ons gaan in Efesiërs vir Filippense, Kolossense, ons kyk hoe laat die tye toe, gaan ons elke week na een van hierdie gebede kyk en kyk wat bid Paulus. Hoe bid Paulus 'n seën oor sy mense uit, sy geliefdesheid, sy gemeentesheid. En dan vat ons dit en ons maak dit persoonlik en ons bid daai eindestige gebede vir 'n week lank um oor ons geliefdesheid en oor ons menseheid. So, kom ons begin. Efesiërs 1 vanaf vers 16 af. Paulus sê hierdie woorde. Nou sê ek vir God dankie vir mense soos julle. Elke keer wanneer ek bid, wees verseker ek vergeet julle nie wanneer ek bid nie. Kom ons stop daar. Paulus sê ek sê vir die Here dankie vir mense soos julle. Ek vergeet julle nie wanneer ek bid nie. Kom ons wees eerlik. Hoe baie bid ons vir ander mense in ons gebede? Ek gaan met jou bely en eerlik wees. 80 90% van my gebed gaan oor my. Here help my, Here vergewe my, Here lei my, Here wys my wat om te doen, Here gee dit vir my, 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 my. Eienaan 10, 20% gaan oor my vrou, my kinders, die die geliefdes om my, die naaste aan my. As iemand is wat 'n groot krisis gaan, miskien een naam of twee name, maar maar weier as dit. Nee, ek het amper die tyd of hulle te bid nie. Ek het soveel krisises van my eie, hè. So so Paulus begin en sê Ek sê vir die Here dankie vir die mense in my lewe. En ek vergeet julle nie wanneer ek bid nie. So, so maak hierdie besluit of maak 'n lysie wie's die mense in jou lewe vir wie jy dankie sê. Natuurlik vroue, kinders eerste, maar jou kollegas, goeie vriende, medegelowiges. Ek lees in 'n ander boek, ou skryf, hy het 'n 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 span bidders opgelei om vir predikante te bid en die kommitment was 15 minute 'n dag moet jy vir een predikant by die naam bid vir sy gemeente bid vir al die werk wat hulle doen 15 minute 'n dag bid vir iemand anders Ek weet nie van jou nie dis hydag nê want ons bid so net vir onsself ons bid so vir ons eie krisisse en Paulus begin hy sê elke keer wat ek bid vergeet ek nie julle nie en ek sê vir die Here dankie vir julle. Ons gaan oor daai woordjie praat. Sê jy dankie vir die mense in jou lewe? Sê jy dankie vir jou man, vir jou vrou? Sê jy dankie vir jou baas, jou kollega? Sê jy dankie vir jou predikant? Sê jy dankie vir die mense wat in jou lewe is of kla jy net met die Here oor hulle, nê? Nee? Here, nou hoe dit ek met hierdie een getrou en ag Here help my tog net met hierdie kinders. En Here, hierdie baas van my, vat hom, jy weet, laat hom hemel toe gaan. Kan nie meer nie, jy weet. Sê ons dankie vir mekaar kyk ons en waardeer hof mekaar dis wat paulus sê so watse hart het jy vir jou medemens in jou wêreld sê jy vir god dankie dink jy aan ja aan hulle is daar 'n lys daar ek ken weer 'n ander persoon wat 'n lys name agter in haar bybel het naam vir naam vir wie sy bid en as sy voel nou lank genoeg vir hierdie aantrek sy maar die naam pidoor skryf sy haar 'n naam maar sy te lysname vir mense vir wie hy bid voor Here. So, Paulus sê, ek sê vir die Here, dankie vir die mense in my lewe en ek vergeet nie as ek bid nie. Dan sê hy, ek, ek vra God, ons wonderlik en groot Vader, die God van ons Here Jesus Christus, om deur sy Gees vir julle die kennis te gee wat julle nodig het om in hierdie lewe reg op te tree. Die eerste ding waarvoor Paulus bid is kennis dat God deur sy gees vir hulle kennis sal gee sodat hulle kan reg optree in hierdie lewe. Kan ons begin hom van die agterkant af. Hoe moeilik is dit om in 'n dag soos vandag reg op te tree? Jy nee, ons ons almal kyk die video's op Facebook en hierdie plekke. Ons almal sien die spanning en die rasse spanning in ons land. Ons almal sien werkspanning en konflik. Ons almal sien besigheid en bedrog en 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 die vraag kom by jou op. Wat s' die regte manier om hierdie goed te hanteer? Moet ek in die konflik ingaan? Moet ek in die debat ingaan? Moet ek in die gesprek ingaan of moet ek omdraai en wegloop? Moet ek net maak of ek dit gesien het nie? As al kriminelle aktiwiteit is, moet ek met my karra instorm? Moet ek my lewe in gevaar stel? Moet ek my medemens se lewe probeer red? Moet ek in hierdie stryery en? Ons weet nie wat s' die regte ding om te doen nie. Konflik by die skool jou kinders is in konflik, moet ek die onderwysers gaan sien? Moet ek betrokke raak? Moet ek opkom vir my kind of moet ek hom los dat hy leer hoe om groot en sterk te word? En so kan ek aanhou met die baas by die werk. Moet ek in die konflik aangaan, moet ek onttrek? Moet ek hier meer praat, moet ek minder praat? Kennis van in 'n tyd soos hierdie. Wat is die regte ding om te doen? So hier's Paulus se eerste gebed en ek dink hier's die woorde wat ek en jy nou vir onsself moet sê. Ons moet vir mekaar meer bid vir kennis. Jere gee my man kennis hoe om hierdie saak regte hanteer. Jere gee my vrou kennis hoe om die saak. Geef my kinders kennis hoe om hierdie sake, hierdie moeilike goed van vandag, hoe om dit regte hanteer. Hierdie grondkwessie in ons land. Geef ons kennis hoe om hierdie goed regte hanteer, hoe om in hierdie gesprekke, hierdie debatte, hierdie konflik die goed regte hanteer want ons is die lig. Ons is die ker. Ons bid die, die wysheid van God bring. Ons bid die liefde van God bring. Ons bid die vrede van God bring. Ons bid die tug en vermaning van God bring. Ons bid dit bring. En Paulus sê, ek bid dat God deur sy gees vir ons kennis sal gee. Hy sê, ek bid van ons wonderlike groot Vader, van ons Jesus Christus. So hy, hy probeer sê, ek vra van 'n God wat alle kennis het. Ek vra van 'n God en Vader wat wonderlik is om deur sy gees. Hy praat van die drie enige God, God die Vader, van Jesus Christus, deur sy gees vir ons al die kennis te gee van hoe om reg op te tree in 'n tyd soos hierdie. Kan ek vir jou sê persoonlik, dis vir een van die grootste gebeure net vir myself ook. Here, ek kort kennis hoe om reg op te tree in Ek wil 'n voorbeeld vir my kinders wees. Ek wil nie aan die tafel sit en hulle bankpraat en moedeloos praat in 'n land soos hierdie nie. Ek wil nie aan die tafel sit en hulle bankpraat en moedeloos praat en dreig en op hulle af gaan as jy nie die top presteerder as jy nie beter is as jy nie beter is jy, jy geen toekoms ra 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 nie. Ek sou kennis, kennis vir ons gemeente, vir 'n Afrikaanse kerk vir 'n tyd soos hierdie, wat is die regte ding om te doen? Ek so kennis vir finansiële beleggings, om te spaar, 'n pensioen op te bou. Ek so kennis. Ek so kennis hoe om met my buurman oor Jesus te praat. My buurman wat niks met kerk en godsdienst te doen wil hê nie. Ek so kennis. Ek ek koop ek kom agter. Ons almal kort kennis. Is dit nou mense? Sê ek kort kennis hoe ek met my vrou moet praat oor ons huwelik. Ek kort kennis hoekom met my man moet praat oor ons huwelik. Ek kort kennis oor ons finansiële situasie, ons werkloosheid. Ons moet 'n besigheid begin, ons moet kreatief wees. Ons moet uit die boks uit dink en iets nuuts probeer doen om te oorleef. Ek kort kennis. En Paulus bid. Hy sê, "Here, ek bid dat U deur die Gees vir hierdie toehoorders, hierdie kerk in Efese, hierdie lidmate, laat U hulle kennis sal gee, laat hulle die noor sal weet wat dit nodig om in hierdie lewe reg te lewe. So ek dink dis ons eerste gebed. Ons sê dankie. Ons sê, dankie. Ons sê dankie vir u geliefdes in ons lewe en ons vergeet hulle nie. Tweedens, ons bid dat die Here vir ons kennis sal gee om reg te leef in 'n tyd soos hierdie. Die tweede ding wat hy sê is en dan sê hy Ek vra ook. So hy sê dis 'n tweede. Ek vra nog iets. Ek vra ook dat julle hom alu beter sal leer ken deur alles wat hy vir julle sal duidelik maak. Nou begin hy iets persoonliks vra, as ek dit sou kan sê. Hy vra nie net vir kopkennis en antwoorde en wysheid nie. Hy vra nie net vir wonderwerke en dat God deure sal oopmaak en kennis gee ken nie. Hy sê ek vra dat iets met hulle moet gebeur. Hy vra dat hulle U persoonlik sal ken. Ja, Johannes 17:3 sê en dit is die ewige lewe dat hulle U ken. Jy sien, wat is redding? Redding is nie godsdienst en kerk nie. Redding is nie ek glo in Jesus Christus en 'n godsdienstige ruimping nie. Redding is ek ken Jesus. Ek het 'n persoonlike verhouding met Jesus. Ek ken sy stem. Hy praat met my. Ek hoor hom. Hy praat in my hart. Hy praat in my gewete. Hy praat deur die Bybel. Ons het 'n verhouding. En nou sê Paulus, die tweede ding waarvoor ek bid is hierdie verhouding. Dat jy God beter sal ken en dat jy terwyl jy hierdie goed verduidelik, hierdie kennis gee, dat dit 'n uitruil van verhouding van intimiteit sal wees. Ek bid dat my kinders kort sal ken. Ek bid dat my kinders 'n verhouding met Jesus sal hê. Ek bid dat my man, my vrou, ons land, ek bid dat meer en meer mense Jesus sal ken, né? Nee, Net hy woordjie sal ken. Daai woordjie ken, um, is 'n baie interessante woordjie in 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 die, die, die Grieks. Uh daar's verskillende woorde natuurlik. Daar is kopkennis Uh, ons almal ken die tydskrif Die Huisgenoot, nê? Jy ken die Huisgenoot, hy's op die rakke, jy het hom al gesien. Maar dan is daar mense wat die Huisgenoot ken ken. Hulle ken nie net die, die uitgawe wat hierdie week uitgekom het. Hulle kan vir jou sê wat's op die voorblaad. Hulle sê die Huisgenoot met Pietie Jannikouse wie oulik voorop is, hulle ken ken jy as genoeg. Dan is daar ander mense. En dan is daar versaaklik om te sê skrywers of die redakteurs of die mense wat sê, "Op bladsy 15 is my storie." Of de daan in die middel van die bloek is dit of aan die einde was daai hulle ken detail nou hierdie laaste ken detail praat hulle van kenoskou kennis in die Grieks dit is kennis deur belewenis dis kennis deur ervare hy sê ek bid dat hulle God alu beter Jesus alu beter sal ken deur alles wat hy aan hulle verduidelik het. met ander woorde detail het begin reil daar was interaksie Daar was skouerskuur. Daar was meng met mekaar. Ja. Ken jy God? Ja, ek word van God, ek ken hy huisgenoeg. Nee, nee, nee. Ken jy God? Ken jy Jesus? O, ja, nee, ek het dalk so een of twee keer aan hy huisgenoeg gehad. Ek het dalk so een of twee artikels gelees. Nee, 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 nee. Ken jy God persoonlik hierdie week? Die nuutste uitgawe bladsy 6, bladsy 10. Het jy met die boek gesit? Het jy hom geblaai? Het jy hom gevul? Het jy gelag vir die grappies? Het jy gehuil saam met die stories? Ken jy God? Dis hierdie kennis. Dis belewenis kennis. Dis ervaring kennis. Dis ek het dit gebruik kennis. Ons het dinge verduidelik mekaar. So Paulus bid. En is dit nie 'n gebed wat ons moet bid vir ons hele land vir ons mense dan vir ons vriende nie? Dat ons Jesus al hoe beter sal leer ken nie 'n kerkdienste nie, nie 'n preke nie, nie 'n kopkennis nie, maar om hom al hoe beter sal leer ken, die romantie te ervaar in ons binnekamer, 'n deur te gaan toemaak en te sê Here, ek wil U ken. Ek wil U ervaar, ek wil U beleef, ek wil alles van U weet. Kom ons, kom ons maak net die gedeelte klaar. Gaan ons volgende vers, hy sê, ek bid verder dat God julle geestelike oë sal oopmaak sodat julle sal kan sien en besef wat julle van hom kan verwag noudat hy julle aan hom na hom toe geroep het god gaan vir julle as sy spesiale kinders gee wat syne is hy gaan julle skatryk maak wow wat bid paulus hier hy sê ek bid dat julle oë sal oopgaan dat julle sal sien wat god als vir julle wil doen wat God als vir julle wil gee, wat God als is en dat julle syne is. So ek ek wil so begin. Paulus bid en sê ek hoop jou oë gaan oop. Ek wil hê jou oë moet oopgaan dat jy jou identiteit sien. Dat jy as jy in die spieël kyk, dat jy nie sien ek is Andries Enslin, dis wie ek is, man, bla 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 nie. Hy sê ek wil hê jy moet in die spieël weer kyk en as jy weer kyk, moet jy sien ek is Andries, ek is God se uit my syne gemaak 'n spesiale kind van hom. Hy sê ek bid dat julle oë oop gaan en wanneer jou oë oop gaan moet jou identiteit verander. Aa. Ah, so dis vir ek eintlik is. Hey, het jy al hierdie uh, ek wil sê fake speels gesien in, in museums en so 'n plekke, die een speel wat jou net so groot lyk like, en die ander speel wat jou so lank lyk. Like, uh, ons het speels in hierdie lewe wat vir ons fake beelde gee. Die korant, daal baie keer 'n spieel op en sê vir jou jy's se dit. Jou baas tel miskien 'n spieel op. Jou lewensmaat tel 'n spieel op. Jou kerk tel baie keer 'n spieel op. En dis nie 'n ware beeld van wie jy is nie. Godsdien sê vir jou jy's nie goed genoeg nie. Die land sê vir jou jy's verkeerd dit. Hierdie een sê vir jou jy's die so nie en daai een sê vir jou jy's nie dit nie. Wat van jy kry nuwe oë? Dis wat Paulus bid. Ek bid dat jy nuwe oë sal kry en dat jy jouself sal sien soos wat God jou sien en dat jy sal begin verwag om dinge van God af terug te kry want jy is sy spesiale kind, sy syne en hy gaan jou skatryk maak. Persoonlik ek dink nie hierdie skatryk praat van net finansies nie. Ek dink dit ook. Die Here het nie 'n probleem daarmee om jou te seën finansiëel nie. Maar hy wil jou skatryk maak met wat? Identiteit. 'n vaste wete van wie ek is, 'n vaste wete van ek is vergeefwe. Ek is sy kind, ek is 'n spesiale kind. Ek het gawes gekry, ek het talente gekry, ek het vermoëns gekry, ek het 'n roeping gekry. Hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Hy wil my skatryk maak in wie ek is. Al kan iemand dit steel nie. Jy sien, hulle kan my geld by my steel, maar hulle kan nie my identiteit by my steel nie. Hulle kan my my afbreek in my liggaam. Ek kan siekte hê, ek kan krankheid kry. Ek kan armoede hê, maar jy kan nie binne in my vat wie ek is nie. En hy sê ek bid dat jy nuwe oë kry. Dat jy sal sien vanuit God se oë. Hoe spesiaal is jy? Hoe mooi is jy? Hoe rein is jy? Hoe vergeefwe is jy? Hoe nietgemaak is jy? Hoe is jy my kind? Spesiale oë wat sal sien. Jy kan skatryk word met alles wat God vir jou gaan gee, jou roeping, jou gawes, jou talente. In in Paulus bid, ek bedoel ons as nou net by die eerste 2-3 versies. Paulus bid, ek wil dankie sê. Ek wil hê jy moet kennis kry, kennis van sy wil. Ek wil hê jy moet hom persoonlik kry in intimiteit. Ek wil hê jou oë moet verander dat jy jouself anders sal sien. Nou, kom ons lê dit af met hierdie woorde. Wat van ons bid dit hierdie week vir ons geliefdes? Spreek dit eens verander voordat ons dit vir onsself bid. Here ek bid dat my kinders sal sien hoe spesiaal hulle vir U. Ek bid dat hulle oë sal, hulle moenie sien die groepstrik en die myk, nie, hulle moet hulle self andersien. Ek bid vir my vrou, my man, 'n persoonlike verhouding met Jesus. Ek bid kennis van wat Hy wil. Kom ons vat hierdie gebed, net hierdie eerste paar woorde van Efesiërs 1:16 en kom ons bid dit vir mekaar. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Stand. Leer my liggaam hoe om te dien my hande my voete tot ek kan sien gebroed Net voorstaande gee my hart vir waren arbeide lifte vir mensig met seer Wais my nog een keer hoe ek kan lief wees en nou my liefde daggie want u is genade e hey. Ek wil saam met jou bid hierdie gebede van Paulus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Paulus. Wat sê ons moet vir mekaar dankie sê? Dankie vir die mense in my lewe. Geef ons kennis, geef ons 'n intieme verhouding met Jesus en die belangrikste dalk is Here, verander ons identiteit. Geef ons nuwe oë dat ons ons self en die mense om ons ander sal sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.